Van my kant af wil ek net dankie sê vir elkeen wat sover op ons YouTube kanaal subscribe het en dit gelike het. Ek wil vanoggend op hierdie spesiale Vadersdag wil ek net 'n gedagte met elkeen deel. Toe ek 'n klein seentjie was, het my pa baie oor tyd gewerk en hy was opgewonde, want hy het 'n fiets gekoop vir hom toe hy oor tyd werk, en ek het heeltyd aangehou kla, ek wil tog op hierdie fiets ry. So dit was vir my 'n belangrike geleentheid gewees om op hierdie fiets te ry. Eendag het hy na werk my toe op hierdie fiets laat ry saam met hom en dit was 'n voorreg gewees. In elkeen van ons se lewe het ons 'n paas wat hou van 'n of gedagtes van 'n pa. Dit mag negatief of positief wees, maar ek wil vir jou bemoedig, vat die positiewe saam in jou lewe. Ek wil net een versie lees van God die Vader wat ons so liefgehad het. Op hierdie spesiale Vadersdag het dit vir my opnuut betekenis gehad. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dis hoe God ons lief gehad het. En al het ons miskien nie altyd daai positiewe herinneringe oor ons aardse paas nie, weet dat God jou liefhet vanoggend en weet dat jy spesiaal is vir hom. Dan wil ek elkeen ook net aanmoedig, as jy nog vriende het wat wil deel wees van hierdie kanaal, sê vir hulle hulle moet dit like of subscribe sodat ons vir jou elke week boodskappe kan stuur oor hierdie gedagtes wat ons deel. Dankie dat jy deel gewees het van hierdie gedagte vanoggend. Mag die Here jou ryklik seën in Jesus naam. Amen.